Lord Jesus, thank you for creating me in your image. Thank you that in you I lack absolutely nothing. Thank you that according to your word, I'm fearfully and wonderfully made. Thank you for choosing me for such a time as this, so that your glory and presence can be manifested in and through my life right now. Thank you, Holy Spirit, that I know I am never alone because you live in me, and because of who you are, King Jesus, I will never walk in defeat. I've been set free from all lies of the enemy, and I will not die before my time, but I will live to declare the glory of the Lord in this lifetime and in this land. Today I choose life because I choose truth. Jesus Christ is my truth. As a daughter of destiny, I will step up and step out in faith into the great plan God has for me. I have the DNA of my Heavenly Father. That is why everywhere I go, godly change is made through the power of the Holy Spirit and the living Word of God, which is on the inside of me. This gospel of Jesus Christ will be ministered through me as long as I have breath. It was for this purpose I was born. I declare my life is purposeful. My dreams are God's desire for my life, and my hope is charged with faith. As a daughter of promise, I will run my race with endurance. I will cry on my knees. I will battle through in prayer, and I will rise up in victory on my feet. Because Jesus Christ is the lifter of my head. Amen. Goeiedag en welkom terug hier by Step Up. Hier op Kruiskyk is 'n voorreg om saam met jou die woord van die Here te bedien. Ek dink ons het gepraat, ons praat oor die tyd wel, ons praat oor die koninkryk. En ons het laas week gepraat net oor net so intro van dat God vir ons gaan deurkom. Very, very important, dat God vir ons gaan deurkom. I want to go back to the kingdom and ek wil teruggaan na die koninkryk toe. Ek wil hê, is iets wat ek in my gees invul baie keer dan, ons verstaan hom, en ons verstaan hom, en ons verstaan hom nie, en verstaan ons hom weer, en so gaan ons aan. Maar een ding wat ek vandag wil sê is, Jesus, Johannes die Doper word gebore, en sy boodskap is in die wildernis, hy preek, repent for the kingdom of heaven is at hand. Hy sê, mense bid vir verlossing, of bid vir bekering, tot die, van die koninkryk van die hemel is hier so. Repent for the kingdom of heaven is here. Hy sê, ek wil hê julle moet bekering beleef. En is asof, onthou, die mense het geweet van Jesus wat kom, want het was duisende jaar se profesie wat gebeur het, die profete, koning David, allemaal hierdie mense het al geprofeteer, en die mense verwag, verlosser, die mense verwag, dat hier gaan een man kom, wat die koning is, hy gaan kom. How he came was, they were not prepared, hulle was hier recht vir, hoe hy gekom het nie. Hulle het seker nog gedink, hy kom in met 'n echte goue perde waarin gery, en die bells en die whistles, en het gaan woes, en die perde rin ek, en die mense seker nog dit geverwag. Maar hier word gebore, 'n seentjie deur Maria die maagd, en duisende jare later, na die profesie wat uitgegaan het, letterlik van die boek van die Genesis, oor in die boek van Malachi toe. So mense verwag hierdie man, wat met goud aankom, of wat die hemel uit spring, of whatever, maar het is nie wat gesê is, wat nie geprofeteer, dit is nie wat geprofeteer was nie. Want Jesaja sê, in Jesaja 9, aan ons een seun is gebore, aan ons een baba is gebore, en ons een seun is gegee, en die heerskappy is op sy skouers, en hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige vader, vredevors, dis wat hy genoem word. So, hy kom nie uitgespring uit die hemel uit, of hy kom nie uit die hemel uit geval, met hierdie goue koets nie, dis nie wat gaan gebeur nie. Hy word gebore, hy kom deur die maagd, Maria, en hy kom op die aarde, en hy kom om te doen dit wat hy sê hy gaan doen. So, we understand that. Maar nou begin Johannes te preek, in Matteus, Markus, Lukas, en Johannes, hy begin te preek om te sê, repent for the kingdom of heaven is at hand. I see, the kingdom of heaven is here. So hy preek 'n boodskap van bekering van die koninkryk van die hemele is hier, is naby. Toe hy sê, is naby, toe is dit al daar al. Want toe Jesus op die scene kom en hy Johannes doop hom, het hy dieselfde boodskap gepreek. Repent for the kingdom of heaven is at hand. We understand that. So wat ek vandag wil sê is dat Jesus en Johannes spreek dieselfde boodskap. Ons moet tot bekering kom, want die koninkryk van die hemele is hier.
in my kop verstaan, of in my gees verstaan ek dat ons moet ons bekeer tot in die koninkryk, of ons moet ons bekeer tot die koninkryk. Want weet jy wat, toe Adam vuil in die tuin van Eden, alles wat Adam gehad het, die seëning, die oorvloed van seëning, die oorvloed van genesing, Adam het nog nooit siek geword, die Adam het nie siekte geken nie, Adam het die dood geken nie, geen dier in die tuin van Eden het dood geken nie, niemand het dood geken nie, al wat hulle geken het was paradijs, hulle die beste gehad, Adam het carefree gelewe. Adam het nie gewonder van die huis nie. Hy het nie was nie bekommerd oor 'n kar nie. Hy was nie bekommerd oor niks. Adam het van dit niks anders geken as paradys nie. So toe Adam vuil, toe verloor Adam alles daai, die hele rykdom, die hele koninkryk, sy hele lewe verloor het. Daai God lewe, want ek weet jy hoe met anders is hy. Hy verloor 'n God lewe want hy het geval, hy het van die boom geëet wat hy nie moes geëet het nie, en hy val, en Adam verloor alles, nadat Adam afvallig geword het, as hy uit die tuin het gesit, en daarna het hy moord gepleeg uit sy kinders uit, en alles het net afdrand gegaan, so alles het afdrand gegaan, oor die jare, oor die duisende jare, van Genesis tot Malachi, soos wat staan daar, die profeet het gekom, oorlog het gekom, man, dood het gekom, pest het gekom, siektes het gekom, pla het gekom, en het alles gebeur, nadat Adam geval het, in die tuin van Eden, so, niks was weer, ooit weer, dieselfde, toe Adam afvallig geword het, Adam het afvallig geword, so alles onthou net, God het vir Adam gesê, ek het die tuin vir jou gegee, ek het jou daar geplaas, ek het jou gevorm met die grond uit, ek het jou daar geplaas, jy noem al die diere se name, ek staan terug, ek kyk wat jylle gaan noem, so Adam is in beheer van God se tuin, Adam is in beheer van wat God gecreëerd het, die laaste paar dae, you know, God het die hemel en die aarde geskep, en al hierdie goed, God het gerus, en die agste dag, toe maak God vir Adam, so, ons verstaan dat, dit was die history van wat gebeur het, en God sê vir hom, nou gaan ek 'n tuin vir jou, ek sit jou in 'n tuin, en ek wil hê jy moet dit roel, ek wil hê jy moet die manager wees, ek wil hê jy moet in charge wees, ek wil sien, wat jy gaan noem, wat gaan jy doen, maar as ek die Bybel reg lees, dan sien ons dat Adam het net die diere genoem. Adam het nog nooit dit wat in die tuin was, regtig waar. Die Bybel het nie uitgebrei om te sê, Adam het intussen die pynappelblare gelê en, jy weet, met die diere gespeel nie. Ons sien nie dat Adam het dat niks anders gebeur met Adam se lewe, behalwe dat ons lees. Dat hy het vreugde, blydskap, hy het die volheid van God het hy beleef in die tuin van Eden. Maar al wat Adam gedoen het as 'n manager was, hy het net die diere genoem, Hy het nie veel meer gedoen nie, terwyl hy alles gehad het tot sy exposure. Adam kon enige iets gedoen het. Daar was die Bybel praat in Genesis 2, daar was Havila was die plek van goud, daar was riviere van abundance, daar was alles was in oorvloed, Adam het nooit in sy leeftyd nodig gehad om te sukkel nie, maar Adam het gefail. So duisende jare later het Jesus gekom en hy kom om te kom teruggee dit wat Adam verloor het, maar onthou net, Adam was geplaas in die tuin van Eden, en God stuur nou sy seun Jesus, sodat hierdie Eden binne in ons kan wees, dat hierdie volheid van die koninkryk binne in ons kan wees, dat hierdie rykdom van God se genade binne in ons kan wees, sodat nou dit word ons hier geplaas binne in die paradysie, maar die paradys moet uit ons uitkom, so jy kan die verskil sien dat Adam is daar, God create vir Adam, hy plaas hom daar, Jesus kom in die Nuwe Testament, en nou lewe ons binnen hom, want as ons hom aanneem, as persoonlike verlosser en saligmaker, uit die geloofsbelijdenis wat ons maak, kom lewe die Gees van God binnen in ons, en die Gees van God is my guarantee, dat die tweede Adam gaan terugkom, dat Jesus Christus gaan terugkom, maar die grootendheid wat ek wil praat oor die koninkryk is, toe hy sê, repent for the kingdom of heaven is here, to sê, alles wat Adam verloor het, het gekom, want alles wat Adam in was eintlik maar Jesus, dit wat Jesus, God die Vader, die Heilige Gees, aan Adam gegee het, so hy sê, ek wil hê, julle moet die wonderwerkende lewe, wil ek hê, julle moet lewe, maar hierdie keer, gaan julle nie, ek gaan nie nou vir julle een huis bou, en koop, as het ek julle in nie, nee,
Hy sê, ek gaan dit binnen julle kom gee. So everything, because remember, onthou, toe God blaas in Adam, toe God hom skep uit die aarde, toe blaas God in hom Adam, in Adam lewe. Toe blaas God hom eie gees binnen in Adam. So wat in God was, het God in Adam in geblaas. So dis ook om God gesê dat, Adam noem die diere, dat ek kan sien wie ek is in 'n mens. Laat ek kan sien wat my wysheid kan doen deur 'n mens. Laat ek sien wat my kennis kan skep deur dit wat ek nog geskep het, 'n mens wat lyk soos ons. Soos wat ons lyk. Ek het I the Trinity. En alles wat Adam gedoen het, was perfect. It was perfect. En God kyk na Adam en hy sê, weet jy wat, it's not good for you to be alone. Ek gaan vir jou 'n helper maak. A suitable helper. Hy sê, ek gaan vir jou iemand maak wat jou kan fit, wat jou kan... That is good for you, you know what I mean? En Adam val, ons ken die story nou. Adam val en Adam verloor dit alles. Deur die jare, daar was 'n tempel gebou, daar was mense, daar was goed gedoen, daar was 'n klomp goed as het gebeur in die Oud Testament. As shadows of the coming of the Lord Jesus Christ. Shadows of what was happening. Onthou nie die Bybel sê, toe Adam val, toe Adam en Eva het blare gevat van 'n boom om hulle toe te maak. Hoe kan hulle blare vat? Because wat hulle wil doen is, hulle wil die blaar afbreek en op hulle, en hulle wil het vastdraai om hulle, imagine hoe groot was die blare. Hulle wil hulle self toemaak met die blare. Maar wat hulle Adam is on is so ver geval in sekondes dat hy besef nie eens dat die blaar wat hy van die boom afblik kan nie lewe sonder die een wat die lewe gee nie, en dit is God. God was die eienaar van die tuin van Eden. God het alles laat lewe. God het alles laat blossom. Het was die magtigheid van God, die almag van God het alles van die tuin van Eden stand gehou. Adam moes net geleef het. Adam's job was to enjoy. Adam's job was to live in the fullness of God. Adam moes het beleef het en geleef het, en hy moes geproduce het, maar hy het nie het geval daar. En die Bybel sê, toe hulle die blare afval, hulle die blare gebreek om, obviously, van die bome af, om hulle te bedek, hulle naakheid te bedek, toe wat hulle kaal was, nadat hulle uitgevind het hulle skaal, omdat hulle gesondig het. So die Bybel sê, terwyl hulle besig is, hulle is besig om hulle self te bedek met hierdie blare, en God kom soek vir Adam en hy vraag vir Adam, Adam, waar is jy? En hy vraag nie vir Adam, waar is jy? Want Adam, as jy miskien nie by die pineappelboom nie, Adam, as jy miskien by die avocadopeerboom, Adam, het leid nie miskien na by die rivier nie, praat nie met die type van, waar is jy nie? God vraag vir Adam in die gees in Adam, waar is jy? Because Adam het die pot gemis in die gees, en Adam was verlore in die gees. Die connection tussen God en Adam het gebreek, want Adam het gedoen wat hy nie moes gedoen het. Adam het gesondig, Adam het afvallig geword en het alles verloor. Hy verloor die God-connectie verloor, en God vraag vir hom, Adam, my broer, waar is jy? Boeta, waar is jy? Wat het van jou geword? God het die hele tuin gesien, want God, die Bybel sê, in Psalm 139, God se oog deurkruis die hele aarde. Daar was niks wat God nie geweet het nie. Tot op vandag toe, dis wat hy nie weet nie. Die Bybel sê in Psalm 139, hy sê die donkerte is soos lig vir hom. Daar is teken in die diepste gaat, onder op die aarde wees, God weet waar jy is, want dit is sy aarde, hy het gemaak, en God vraag vir Adam, waar is jy? En hy vraag dit because why? Adam het gedisconnect. Adam is nie meer connected aan God nie. Adam is weg van God af. Adam is nie meer, God kan hom nie meer voel nie. God kan nie meer met hom connected wees. God is nie meer met hom connected nie. God weet nie waar hy is nie in die geestesrealm, because dit wat God gekom soek het, Adam, wanneer God in die tuin gekom wandel het, deur sy gees, he took pleasure to see what Adam was doing and how he enjoyed the blessing and the fulfillment of Eden. But nou is Adam gedisconnect. En God vraag vir my, Adam, waar is jy? Waar is jy? En Adam sê, ek het my weggesteek, want ek was naak. En Adam is disconnected. En alles wat God wil gehad het, Adam moes beleef het, want hy toch niks beleef nie, het hy verloor. Alles. He lost it. En God sê vir hom, okay, jy sê mos jy skaal, en hulle staan daar voor God 10:1, en hulle staan met hierdie blare voor hulle, want hulle is nou kaal. En God sê vir hulle, maar weet julle wat, julle moet eindelijk in die tuin uitgaan. Want dit wat hier vir julle is, en dit wat julle geword het, kan nie meer saam praat nie. Want alles wat jy het nog nie eens gesien, wat ek vir jou het nie. Jy het nog nie eens beleef, wat ek vir jou het nie. Jy het nog nie eens gekom, in dit wat ek vir jou het nie. So,
jy moet, jylle moet gaan. Maar God sê, weet jy wat gaan ek doen? Jylle is, hy is nog steeds een pa, God is nog steeds een vader. Hy roep vir Adam en vir Eva terug en hy sê, weet jylle wat, ek gaan nie vir net so uit laat gaan uit die tuin net nie. Ek gaan jylle aantrek. En God vat een dier, hy slag een dier, die eerste dier het God geslag. Die eerste dier het God geslag in die tuin van Eden. En hy sê vir in hoofdstuk 3 van Genesis, he sacrificed an animal, vat die dier sy vel en hy bedek vir Adam en Eva en hy sit hulle uit die tuin van Eden uit. In die eerste plekken vloei bloed met die dier wat nog nooit moes gesterf het nie. Die dier moes, whatever die dier was, of het 'n bok was, of het 'n skaap was, het was 10-10-1 skaap, want die dier het gepoint na die bloedvloeiing van Jesus Christus. So, die dier word geslag because iewers om sonde van ons al weg te neem en ons te bedek deur die bloed, het bloed gevloei en die dier se vel het hulle bedek, God bedek hulle en hy sit hulle die tuin van Eden uit. Genesis in hoofdstuk 3 van Genesis. En alles dit wat nou gebeur het, moes nooit gebeur het nie. Maar Adam het geval en al die goed het nou gebeur. En in die derde hoofdstuk van Genesis, net 'n hoofdstuk voor daai, het Jesus die woord, toe God spreek in Genesis hoofdstuk 1, toe spreek hy deur Jesus die woord op die Heilige Gees. Van die Bybel sê, in Genesis hoofdstuk 1 sê, in the beginning God, tussen haakjies Elohim, created the heavens and the earth. The earth was void, empty, dark. It was formless. There was nothing on it. But the Holy Spirit, the Spirit of God, was hovering on the face of the deep. And God spoke, let there be light. He spoke light. Net Jesus is die woord. So God spreek deur Jesus op die Heilige Gees en die aarde kan begin 'n vorm kry. So the Trinity, God die Vader, Jesus die Seun en die Heilige Gees is in die vorming van die hele wêreld. So God spreek deur sy Seun Jesus wat die woord is en op die Heilige Gees wat hawe op die on the face of the deep op die waters en die hele besigheid kom na orde toe. As jy dit wil backup, dan backup jy met Johannes 1 vers 1. In the beginning was the word and the word was with God and the word was God. So when God spoke, he spoke in through himself Jesus Christ unto himself the Holy Spirit and he forms. So al hierdie goed gebeur net in Genesis 1, 2 en 3. In hy drie hoofstukke. Die hele creation word gedoen. God rus op die sesde dag. En op die agste dag skep God vir Adam. En net hier lang daar. En hy sit vir hom in die tuin van Eden. En nie lang daarna nie val Adam die hele ding. Hoofstuk 3. Adam is uit die hele ding uit. En Adam is weg uit die tuin van Eden uit. Adam se kinders doen pleeg die eerste moord. That's another story. Maar Adam is uit en Adam word gebeklee deur een dier wat God homself geslag het. So as jy wonder waar het die eerste slagting plaasgevind in die boek van Genesis hoofdstuk 2, dis waar die eerste sacrifice of an animal plaasgevind het as gevolg van die vuiling van 'n man met die naam van Adam in die boek van Genesis hoofdstuk 2. Hy val en hy word uit die tuin uit gesit. En God maak seker dat Adam is geval. God maak seker dat ons wat in sonde was, want ons was almal in sonde, ons leef in 'n sondige wêreld. Ons is gered as gevolg van genade. God maak seker deur die hele eerste geval van die dier wat daar geoffer word. Hy word geoffer sodat Adam en Eva kan aangetrek word en uitgesit word. Die hele offering wat daar plaasvind, praat direk van die Nuwe Testament, van 'n seun met die naam, God se seun met die naam van Jesus, wat gaan kom, wat se bloed gaan moet vloei as die offer vir jou en my sonde. So, as ons dit vat van die begin af, dan gaan jy sien, hierdie ding is nie soos wat ek gedink het, dit is nie. Hierdie ding is baie, baie dieper as wat ek gedink het. En die eerste dier word geoffer. Remember, onthou net, die een oggend word wy die dier in, die een oggend groei die plante net, die een oggend is alles is in sy volheid in. Die next minute val Adam, die next minuut is daar dood. Toe Adam val, toe kom dood in. Die dier wat geoffer was, was nooit veronderstel om geoffer te word nie. Want hulle het in 'n doodvrye, a death free, they lived death free, they lived carefree. Hulle het gelewe in 'n plek en Eden was paradys. Eden was wat God geskep het, sodat Adam en sy vrou daarin kan bly en
Man, ek dink nie eens my brein kan dink hoe hierin gelyk het nie. Ek dink nie ons, ek dink die dag wanneer ons by die Here kom, as ons in die hemel kom, gaan ons mos in elk geval in paradys wees. I then is only then we will truly understand wat hierdie plek gelyk het na. Die Bybel praat dat een rivier gevloei, wat die oorsprong was van die rivier in Eden, en het uit na vier riviere toe gevloei. Dit was oorvloed, op blydskap, op blydskap. Hulle, daar was nie, Adam's mind het nie eens aan lek gedink nie. Adam, ek kon nie dink aan lek nie. Adam kon nie dink aan, ek moet vandag gaan werk om kos te soekie. Adam kon nie dit dinkie, want het was nie so nie. Adam kon nie dink aan hoe die krag, die krag is af, so ek moet die krag, you know what I mean, niks wat hy gedink het. Hy kon nie dink, want het was nie daar nie. So wat ek vir jou vandag wil sê, is dat, my dierbare, ons moet by 'n plek kom, waar ons sê, Here, ek wil lewe in die koninkryk. Nou kom Johannes, en Johannes maak die pad vir Jesus reg. Maar Johannes spreek, jylle moet repent, because the kingdom of heaven is at hand. Hy sê, jylle moet repent, because hier kom die eerste, die Genesis God, is besig om neer te dal. Jylle moet, because remember, the Pharisees, al wat hulle geken het op die tyd, was die wet van Moses. Die wet. Want Jesus het gekom, toe Jesus kom toe sê, ek het nie gekom om weg te maak met die wet nie. Ek het gekom om die wet te vervul. Ek het gekom, I came to bring grace and truth, Johannes 1. I came to give you life and life in abundance. Ek kom om vir jou lewe en lewe in oorvloed te gee. Ek kom nie om die wet weg te neem, because remember, die wet was ingestel deur God homself, wat God vir Moses gegee het op die berg Sinai. So hy het gesê, ek gaan net die weg van jou afvat nie. Wat ek wel kom doen is, ek kom om dit te vervul. Ek kom om jou te wys, hoe kan jy lewe sonder om onder die wet te lewe? Sonder om, because wanneer jy in my kom, gaan jy nie wil moord pleeg nie. Wanneer jy in my kom, gaan jy nie wil steel nie. Wanneer jy in my kom, gaan jy nie wil egbreek pleeg nie. So ek gaan dit nie weghaal nie, want ek kan nie my eie woord weghaal nie. Die woord van God kan nie verander nie. Ek kan nooit verander nie. Die Bybel sê, nie 'n jota of 'n tittel sal verbygaan nie. Niks nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar nie die woord van God nie. So Jesus het nie gekom om die woord te kom weghaal nie. Wat hy wel kom doen het was, he came to fulfill the word of God. Amen. Ons gaan volgende week verder gaan daarmee. So mag die Here jou seën. Baie, baie dankie. Kom ons bid die koninkryk. Sê Here, ek wil inkom in hierdie belofte van die woord. God bless you.